Ek wil vandag begin met hierdie stelling. Dit is maklik om van God te vergeet as dit goed gaan met jou. As al jou planne uitwerk. As jy geen tekortkoming het nie. Wanneer jy nie hulp nodig het nie. Maar sodra ons hulp nodig het, ons leiding nodig het, ons comfort nodig het, dan wil ons vir God nader bring in ons levens. Maar jy sien, ons het eintlik nodig om God gedurig deur in ons levens te hê, goed, wanneer dit goed gaan en wanneer dit sleg gaan, is God, moet God altyd deel wees van ons levens, ongeag ons omstandighede, ongeag watter pad ons stap, ongeag wat se raad ons nodig het. Want jy sien, Jeremia 9 vers 23 en 24 sê die volgende, so sê die Here, laat die wyse hom nie beroem op sy wysheid nie, en laat die sterke hom nie beroem op sy sterkte nie, laat die ryke hom nie beroem op sy rykdom nie, maar laat hy wat wil roem, hom hierop beroem, dat hy verstaan en my ken, dat ek die Here is wat goede tierenheid, reg en geregtigheid op die aarde doen, want in die dinge het ek op haar, spreek die Here. Jy sien, wanneer ons hand uit die hand van God uithaal, is wanneer ons dwaal en perspektief in die lewe verloor. Die tekstvers is duidelik dat ons nie in ons eie sterkte, rykdom, vermoë moet roem nie, maar dat ons altyd op God moet staat maak en hom erken dat hy God is in alles. En ek wil vandag vir jou aanmoedig dat jy gedurig deur hom sal erken in wie en wat hy is, dat hy die God is, koning is van ons lewens. Want jy sien, ons lewe, goed of sleg, sal altyd afhanklik wees van God. God bless.